Vader, ons eer U nou. Here, U is so groot en goed. En ons is so klein, Here. Ons kom by voor U nou neer. Vader, Seun, Heilige Gees. Here, ons wil U vanaand leer ken op 'n manier wat ons nog nooit U geken het, Here. Ons wil op 'n terrein beweeg, Here, saam met U, waar ons U naam kan groot maak en U kan eer en U kan aanbid. Hoe groot is U nie net nie, Here? Hoe groot is U nie net nie? Heilig, heilig, heilig is die Here God Almagtig. U is goed, U is groot, U is getrou. U is lig, geen duisternis is in U nie, Here. U is liefde, U is lewe. Ons bring U die hulde en die eer en die aanbidding vanaand. Dankie. Dankie dat ons U kan ken, Here. Dankie dat U self aan ons geopenbaar het. Ons eer U daarvoor in Jesus naam. Ook waar ons nou die diens gaan, die woord hoor, bid ek Heilige Gees dat U sal kom en dat U sal kom beweeg, net soos U wil. Dat ek sal vloei net daar U wil hê, Here, dat U salwing sal kom en juke sal breek en ketting sal afruk vanaand. Dat mense sal vrykom en dat mense sal weet wat die Gees van God in ons lewens kom doen het. Ons eer U en ons aanbid U, Here. Ons eer en aanbid U. U is welkom, Here. U is so welkom. Ons dank U daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie ouens, julle kan maar sit. Dankie vir die musiekspan. Ek het 'n preek voorberei, maar ek het 'n skrif om te deel voor ek begin met die preek. Is jy okay, sussie? Ek glo die skrif het my soveel beteken gister en vanoggend toe ek voorberei. Johannes 14 vers 21. Wie my gebooie het en die bewaar, dis hy wat my lief het. Wie my gebooie het en die bewaar, dit is hy wat my lief het. En wie my lief het, hom sal my Vader lief hê. En ek sal hom lief hê en my aan hom openbaar. En dis vanaand my gebed, dat die Here sal kom en homself aan ons openbaar, deur sy Gees en deur sy woord. Dat dit nie net nog 'n diens sal wees nie, maar dat dit 'n lewensveranderende diens sal wees vir elkeen van ons. Ons wat hier sit, hulle wat kyk op die internet. 40 dae na Jesus se kruisiging, vaar hy op na die hemel. Hy sê vir sy disippels, wag. 10 dae daarna, op Pinkster word die Heilige Gees uitgestort. Die woord Pinkster kom van die woord Pentekost. Pentekoste eintlik in Grieks. Pentekost beteken 50. So 50 dae nadat Jesus gekruisig is, word die Heilige Gees uitgestort. Nou die Pinkster is eintlik 'n Ou Testamentiese fees gewees. Die fees van weke of die oesfees. Jy kan gaan lees dit in Levitikus 23 en Deuteronomium 16, dit staan daar, jy kan dit, ek sal hier goed vir u stuur ook, jy kan maar daar gaan lees. Pinkster was nie net 'n toevallige gebeurtenis nie, ouens. God het dit voorspel, Jesus het dit beloof, en God het op sy bepaalde tyd dit uitgevoer. Pinkster wys ook na die geestelike oes,
van 3000 siele wat tot bekering kom. Pastoor Andries gaan Sondag 'n bietjie meer daaroor sê. So Pinkster is nie net 'n emosionele byeenkoms nie, of 'n eenmalige ervaring nie. Pinkster was die vervulling van God se eeuoue belofte. Die uitstorting van die Heilige Gees, oftewel die koms van die Heilige Gees, as trooster om in gelowiges te kom woon. Dis wat Pinkster is. Dis die geboorte van die Nuwe Testamentiese kerk. En dit is die opdrag, die begin van evangelisasie. Die Here sê, julle gaan krag ontvang om my getuies te wees. Dit begin 'n wêreldwye evangelisasie. En ons kan maar bid en vir die tye van die tekens van die tye kyk, maar daar is een teken wat die Here gesê het, ons moet na kyk. Hy sê, voor die evangelie nie oor die wêreld verkondig is, sal hy nie terugkom nie. Dis tyd dat ons erns maak met mense wat die Here nie ken nie. Baie mense dink dit gaan net oor emosionele omstandighede, bonatuurlike manifestasies. Baie mense soek net geestelike ondervindings. Maar weet julle wat? Die Bybel wys dat die sentrale doel van Pinkster was om die Here Jesus te verheerlik. Dit is waarvoor dit gegaan het. En ons toeterig met krag om die evangelie te gaan uitdra. Daar's twee pole aan twee kante van hierdie munt. Die Here Jesus sal altyd verheerlik word. Die Heilige Gees verheerlik nooit homself nie. Hy verheerlik altyd Here Jesus. Ek gaan nou vir jou 'n skrifgie daarvan lees. Wanneer is Pinkster voorspel? Reeds in die Ou Testament het die profeet Joël die volgende gesê, in Joël 2:28, daarna sal ek my gees uitgiet op alle vlees, en julle seuns en dogters sal profeteer, en julle ou mense drome droom, en julle jongelinge gesigte sien, en ook op die diensknegte en diensmaagde sal ek my gees, in die dag my gees uitgiet. Petrus bevestig daai skrif, wanneer hy in Handelinge 2 vers 16 en tot 18 sê, dit wat die profeet Joël gespreek het nou die waarheid geword. Petrus bevestig dit. God se woord is die waarheid. Die uitstorting van die Heilige Gees op Pinkster was een van die mees fenominale en belangrike gebeurtenisse in die Bybel. Natuurlik sonder die Here Jesus se kruisiging en sy opstanding sou dit nie kon werk nie. Maar soos ek sê, die Heilige Gees kom om Jesus te verheerlik. In die Ou Testament is die Gees net op sekere mense, ek sal nie sê uitgestort nie, maar het op sekere mense gekom, konings en priesters en profete, en selfs in ander gevalle ander mense, om sekere take vir die Here te doen. Maar die belangrike waarheid is, die Heilige Gees het nou permanent gekom om in ons te woon. Besef u dit? Besef u vanaand dat die koning van konings in jou woon? Hoe awesome is dit nie net nie? Esegiel gaan en hy profeteer in Esegiel 36 vers 26 en 27. Hy sê, ek sal julle 'n nuwe hart gee en 'n nuwe gees in julle binneste gee. Hier sien ons wedergeboorte. Ons sien die innerlike verandering om 'n nuwe skepsel te kan word. Ons sien die inwonende gees en geestelike vernuwing. Dis wat Esegiel hier voorspel. En ons almal weet dat sonder die Heilige Gees ons nooit wedergebore sal kan word nie. Want hy is die krag wat ons wederbaar uit die onverganklike woord van God, saad van God se woord. Jesaja het dit voorspel. Jesaja 44 vers 3 sê, ek sal water uitgiet op die dorsland. Ek sal my gees op jou nageslag uitgiet. Sy gees gaan hy op ons uitgiet. Die gees bring lewe en vernuwing, vrugbaarheid, geestelike hernuwing.
Wanneer is die Gees of die Pinkstervoorspel in die Nuwe Testament? Wel, Johannes die Doper vereen. Matteus 3 vers 11 sê, ek doop julle wel met water tot bekering, maar hy wat na my kom is sterker as ek, en wie se skoene ek nie waardig is om aan te dra nie. Hy sal julle doop met die Heilige Gees en met vuur. En interessant genoeg, al 4 die evangelies haal daai gedeelte aan. Daar het ek die skrif vir jou gegee. Johannes die Doper word alreeds gevul met die Heilige Gees terwyl hy nog in sy moeder skoot is. Die Here noem hom een van die grootste profeet van die Ou Testament. Maar die Here gaan verder en sê, maar hy wat die kleinste is in die koninkryk van God, is groter as Johannes die Doper. Dit sluit ons in. Hoekom? Want die Gees van die lewende God bly in ons. Die Here Jesus self het dit voorspel in Johannes 14 vers 16 sê hy, en ek sal die Vader bid, en hy sal 'n ander trooster gee, om by julle te bly tot in ewigheid. Nie tot jy dood gaan nie, tot in ewigheid. Hy sal by ons altyd wees. Selfs wanneer die Here ons kom verander, dis hy wat ons gaan nuut maak. Dis hy wat ons verheerlikte liggaam gaan gee. En hy gaan in ons wees vir ewig. Die Gees van waarheid wat die wêreld nie kan ontvang nie. Die wêreld ken hom nie. Die wêreld verstaan nie wat ons vanaand op 'n Vrydag aand hier kom doen nie. Jesus het voorspel, net voor hy opvaar hemel toe na die Vader, sê hy die volgende in Handelinge 1 vers 4. En toe hy nog saam met hulle was, het hy hulle bevel gegee om nie van Jerusalem weg te gaan nie, maar om te wag op die belofte van die Vader, wat julle, het hy gesê, van my gehoor het. Daai belofte kan jy gaan lees in Johannes 14, 15, 16, 17. Daar praat die Here sy laaste leringe wat hy gee voor hy kruis toe gaan. Handelinge 1 vers 5 sê, want Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal met die Heilige Gees gedoop word, nie lank na hierdie dae nie. En soos ek net nou gesê, 10 dae later, het die uitstorting van die Heilige Gees gekom. Jesus het dus die koms van die Heilige Gees beloof. Wat het Jesus die disippels geleer aangaande die Heilige Gees? Ek het 8 goedjies. Ek gaan dit vinnig noem, want u ken dit. En die ander 2 predikers gaan daaroor gesels, so ek wil nie te veel daaroor praat nie. Johannes 14 vers 16 sê hy gaan in ons kom woon. En ek sal die Vader bid, en hy sal julle 'n ander trooster gee, om by julle te bly tot in ewigheid. Die Gees van waarheid, wat die wêreld nie kan ontvang nie, omdat hom nie kan sien nie. Maar julle ken hom, en omdat hy by julle sal bly, en in julle sal wees. Voor Pinkster was hy by ons, of by die mens. Na Pinkster is hy in ons. Die Heilige Gees gaan die trooster wees. Johannes 14, 16, en ek sal die Vader bid, en hy sal julle 'n ander trooster gee. Die woordjie trooster in Grieks is parakletos. Parakletos, trooster. Dit beteken helper, advokaat, ondersteuner, een wat langs jou staan en in jou is. Hy staan vanaand langs my, hy's in my, hy lei my, hy lei jou. Hy is die een wat bedien vanaand. Die Heilige Gees versterk gelowiges. Hy lei ons in die waarheid van die woord. Hy vertroos ons, hy help ons, en hy rus ons toe met krag om die evangelie te verkondig. Derdens, die Heilige Gees sal ons leer en herinner. Johannes 14, 26 sê, maar die trooster, die Heilige Gees wat die Vader in my naam sal stuur, hy sal julle alles leer en sal julle herinner aan alles wat ek julle gesê het. En terwyl ek voorberei en gebid het, die agter net nou weer eens gesê, Here, dankie dat U my herinner aan wat Jesus gesê het. Dankie daarvoor. Die Heilige Gees openbaar die waarheid van die woord. Hy verlig die woord. Hy gee geestelike begrip en hy herinner ons aan wat Jesus gesê het. 'n Mens kan geleerd wees, jy kan baie boeke lees, jy kan
baie kennis hê, maar as jy nie die Heilige Gees het nie, is jou godsdienst dood. Is jou kennis niks werd nie. Nommer 4, die Heilige Gees sal van Jesus getuig. Johannes 15:26, maar as die Trooster gekom het, wat ek vir julle van die Vader sal stuur, die Gees van die waarheid wat van die Vader uitgaan, sal hy van my getuig. Die Heilige Gees getuig van Jesus. Hy getuig nie van homself nie. Hy getuig van Jesus. Die Heilige Gees verheerlik nie homself nie. Hy wys mense na Christus, sy kruis, sy opstanding en sy verhooging en sy heerlikheid. Die Heilige Gees werk in ons om Christus altyd te verhoog. Altyd. Die Heilige Gees, nommer 5, verheerlik Jesus. Johannes 16 vers 14, hy sal my verheerlik, omdat hy dit sal neem wat aan my behoort en aan julle verkondig. Vanaand is my gebed, dat dit wat ons weet, dit wat ons doen vanaand, God sal verheerlik. Hierdie is een van die belangrikste waarheid oor Pinkster. Die Heilige Gees se hoofdoel is om Jesus Christus te verheerlik. Wanneer fokus net op manifestasies, emosies, mense en ervarings is, dan verloor die mens die sentrale fokus van Jesus Christus. Daai ander goed is belangrik, maar bo alles staan die Here Jesus Christus, ons Here. Nommer 6, die Heilige Gees bring oortuiging van sonde vir ons, na ons. Johannes 16 vers 8 sê, as hy kom, sal hy die wêreld oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel. Sonde, geregtigheid en oordeel. Van sonde, omdat julle my nie glo nie, in my nie glo nie. Die Heilige Gees wys mense hulle verlore toestand. Vanaand het ek die Here vertrou, gebid het vandag, Here, kom praat met elkeen, daar waar hy is. Kom wys vir ons verlore toestand. Kom wys vir ons, openbaar u heiligheid. Dis 'n Heilige Gees. Dis 'n heilige God wat ons dien. Bring ons tot bekering en wedergeboorte. Dis wat hy doen. Geen mens word gered deur emosies, redenasie of 'n godsdienst nie. Jy word alleenlik gered uit die saad van God se woord deur die krag van die Heilige Gees. Nommer 7, die Heilige Gees lei ons in die waarheid van die woord. U wat my nou al lank ken, sal onthou, hierdie goed herhaal ek baie. Ek sal soos Paulus sê, ek verkondig die Here Jesus Christus, ek ken hom as gekruisigde, as opgestane. Ek ken hom, sy woord, is die waarheid. Johannes 16:13, en wanneer hy gekom het, is die Gees van waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei. Want hy sal nie uit homself spreek nie, maar alles wat hy hoor sal hy spreek, en toekomstige dinge aan julle verkondig. Hy is in totale beheer van wat gebeur. Hy is in totale beheer van my en jou lewe, as jy hom toelaat. Die Heilige Gees openbaar die waarheid van die woord, lei gelowiges of die kerk in waarheid, en beskerm ons teen dwaling. Hy beskerm ons dat ons nie afwyk van die woord nie. En nommer 8, die Heilige Gees gee ons krag om te getuig. Handelinge 1 vers 8 sê, maar julle sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in hele Judea en Samaria en tot die uiterstes van die aarde. Krag ontvang. Kan ek net vanaand sien, is hier iemand wat God se krag nodig het? 3 ouens, daar is daar meer nou. Ja, ons het God se krag nodig, julle. Sy krag. Die krag, die woordjie krag in Grieks is dynamos. Die woordjie dynamiet kom daar vandaan, of dynamo. Dit beteken goddelike vermoë of bonatuurlike bekwaamheid. Die Here sê, julle sal krag ontvang. Julle sal dunamis ontvang. Julle sal
goddelike vermoëns ontvang. Julle sal bonatuurlike bekwaamheid kry, wanneer my Gees oor julle kom. Die uitstorting van die Heilige Gees. Jy sal sien, ek raak net so 'n bietjie aan elkeen. Pastoor Konrad en Pastoor Andries van die prentjie mooi kom inkleer. 3 dinge gebeur op Pinkster. Handelinge 2 vers 1. En die dag toe Pinksterfees aangebreek het, was almal eendragtig by mekaar. Jy sal sien, ek het hom rooi gemaak, eendragtig by mekaar. Daar was nie skeuring en 'n beklei en 'n gestry en 'n geskinder nie. Hulle het gefokus op Jesus. Hulle was eendragtig by mekaar. Handelinge 2 vers 2. En daar kom skielik uit die hemel 'n geluid soos 'n geweldige rukwind. En dit het die hele huis gevul waar hulle gesit het. Vers 3, en toe is deur hulle tonge gesien soos van vuur, wat hulle self verdeel en op elkeen gaan sit het. En hulle is almal vervul met die Heilige Gees en begin spreek in ander tale, soos die Gees aan hulle gegee het om te spreek, uit te spreek. Die geweldige rukwind, wind simboliseer God se krag. Wind is onsigbaar, jy kan nie sien waar wind is nie, maar jy kan sy resultaat sien. Ons kan die Heilige Gees nie sien nie, maar ons kan sien as hy beweeg. Ons kan hom in ons lewens ervaar. Hulle het gesien tonge van vuur. Vuur simboliseer God se teenwoordigheid. Dit simboliseer sy reiniging. Dit simboliseer sy heiligheid en ook sy krag. Hulle is vervul en het begin spreek in ander tale. Hierdie tale was wat deur mense gepraat was wat daar in Jerusalem was. Jy kan gaan lees in Handelinge 2, hy gee lys, ek dink daar was 15 of 16 verskillende tale van Jode en Jodegenote wat in Jerusalem was. Hulle spreek en die mense hoor hoe hulle God verheerlik in hulle eie taal. Wat is herhaaldelike vervulling waarvan ons in Handelinge lees? Dis waar ek wil stil staan vanaand 'n bietjie meer. En uit dit wil ek graag bedien vanaand en bid vir mense. Hierdie vervulling het op meer as een geleentheid gebeur. Ons het nou gelees, hulle is vervul en ek wil nou nie Johannes of 'n hele stuk weer gaan lees nie, maar hulle is vervul met die Heilige Gees. Handelinge 4:8, hulle is vervul met die Heilige Gees. Petrus sê dit. Handelinge 4:31, almal is vervul met die Heilige Gees. Handelinge 6:15, 'n man vol van geloof, hy praat van Stefanus, vol van die Heilige Gees. Handelinge 13 vers 8, hy praat van Paulus, vervul met die Heilige Gees. Handelinge 13 vers 52, die disippels is vervul met blydskap en met die Heilige Gees. Verskeie plekke in Handelinge sal ons sien dat die vervulling van die Heilige Gees of met die Heilige Gees op verskillende tye weer en weer en weer gebeur het. Dis nie net op een geleentheid nie. Ons moet onthou dat elke gelowige die Heilige Gees ontvang tydens die wedergeboorte. Jy kan nie wedergebore word sonder die Heilige Gees nie. Jy hoor die woord. Die woord is die saad van jou redding. Jy word wedergebore deur die krag van die Heilige Gees. Soos reeds gesien, het hy in ons kom woon en hy verseël ons in Christus. Hy het in ons kom woon, hy verseël ons in Christus. My en jou liggame is tempel van die Heilige Gees. Dit wat ons doen maak saak. Ons word nie gered omdat ons goeie werke doen nie. Ons doen goeie werke omdat ons gered is. Ons is in die liggaam van Christus gedoop deur die Heilige Gees. Ons wat vanaand hier sit en luister, is liggaam van Christus. Ons is elkeen deel van die liggaam van Christus. Hy is die hoof, ons is die liggaam. Die Heilige Gees se bediening eindig nie by die inwoning en verseëling nie. Dit eindig nie daar nie.
Dit duur voort deur 'n proses van heiligmaking en dankbaarheid en diensbaarheid. Efesiërs 5 vers 18 skryf Paulus, moenie dronk word van wyn nie, daarin is losbandigheid, maar word met die Gees vervul. Wat is dit? Wat beteken hierdie frase, maar word die Gees vervul? En ek het gaan baie nalees. Ek het baie gaan nalees en gaan sê, Here help my, dat ek verstaan wat dit beteken. Ons het nou gesien, die Heilige Gees het verskeie kere die disippels vervul. Hierdie dui op 'n deurlopende ervaring waar die Gees toenemend beheer neem en mens onder sy invloed kom. Ek lees dit weer. Dit dui op die deurlopende ervaring waar die Gees toenemende beheer neem in die mens en hom onder die invloed van die Heilige Gees sit. Dis nie bloot 'n eenmalige kragtoediening en dan is dit nou maar dit. Dis 'n herhaalde oorgawe en toerusting. Ek en jy moet elke liewe dag weer sê, Here, hier is ek. Ek wy myself toe aan U. Ek gaan vir U lewe. Ek gaan heilig lewe. Ek bestraf sonde in my lewe. Hierdie vervulling het hulle in staat gestel om met vrymoedigheid, boldness. Vrymoedigheid doen dit net nie vir my nie. Boldness. Met boldness het hulle gegaan en die evangelie verkondig en volhard. Gaan lees maar Paulus se lewe en Petrus se lewe. Hulle is deur rowwe goed, maar hulle het vasgehou, want die Gees van God het in hulle gewoon. Wat beteken hierdie letterlik? Hou aan om voortdurend met die Gees vervul te word, of laat julle voortdurend deur die Gees van God beheer. Dis nie 'n eenmalige gebeurtenis nie. Wat beteken dit prakties vir ons? Om met die Gees vervul te wees, beteken nie jy kry meer van die Heilige Gees nie. Die Heilige Gees is die Heilige Gees. Jy verloor nie beheer oor jouself nie. Jy val nie soos 'n akedus of 'n hond blaf soos 'n hond nie. Jy raak nie emosioneel in 'n emosionele toestand en ruk heen en weer nie. Ja, daai goed kan sekerlik ook gebeur. Dit beteken die Heilige Gees neem beheer, hy lei en beïnvloed jou lewe elke dag. Elke oomblik van die dag. Die vraag is nie hoeveel van die Heilige Gees het ek nie. Die vraag is, hoeveel van my het die Heilige Gees? Die vervulling met die Gees verwys dus na totale oorgawe aan God. 'n Voortdurende oorgawe aan Christus. 'n Voortdurende beheer deur die Heilige Gees. Om gehoorsaam te wees aan die woord van God. Om geestelike krag vir 'n heilige lewe en diens te ontvang. En bely sonde en dit te laat staan en leef heilig. Geliefdes, vanaand gaan ons vir mekaar bid. En ek wil vir jou sê, is jou saak met die Here reg? Het jy vergewe vir die wat jou kwaad aangedoen het? Is jy vergewe vir wat jy droog gemaak het? Ek sluit af met Galasiërs 5 vers 21. Paulus sê, wandel deur die Gees, dan sal jy nooit die begeerlikheid van die vlees volbring nie. Luister weer, wandel deur die Gees, dan sal jy nooit die begeerlikheid van die vlees volbring nie. Dit is wat die vervulling vir ons doen, is dat ons in die Gees sal wandel, dat ons aan die Here sal vashou. Met ander woorde, deur voortdurend op die Gees staat te maak, en om toe te laat om ons lewens te lei, of ons in ons lewens te lei, vervul te wees met sy teenwoordigheid en krag op alle lewensterreine. Oorwin ons sonde en word meer soos Christus. Die hele rede hoekom Jesus aan daai kruis gesterf het, ouens, is om ons te verlos van sonde. In Genesis alreeds
En die Bybelkollege studente vra, wat 'n versie is dit? Genesis 3 vers 15, nee. Dankie Petro. Ek gaan nie vra dat jy hom opsê nie. Daar reeds beloof God 'n verlosser. En daai verlosser se naam is Jesus Christus. En hy het gekom. En hy het gesterf aan daai kruis. En hy het die duiwel en die magte van Satan en die hel oorwin. En hy het opgestaan. En hy het al die mag gevat van hemel en aarde. Hy het opgevaar na die hemel. En hy kom weer. Hy kom weer. Ek sluit af, ek het nou gesê ek sluit af, maar ek gaan nou regtig afsluit. Kan ek nog, wie kan my 5 minute gee? 1, 2, 3, ag nee, ek kan nog lank preek. Daaglikse oorgawe aan God. Ons moet wegkyk van die wêreld. En ek weet elkeen, ek self is in 'n werkomstandighede in 'n familie. Dit gaan partykeer woes. Maar ons moet fokus op God. Absorbeer die woord van die Here. Absorbeer die woord. Lees God se woord. Bestudeer God se woord. Leer hom. Oor en oor. Bely sonde vinnig en vergewe ander. Bid voortdurend. Loop in die Here en praat waar jy gaan. Bid beteken nie net jy moet gaan kniel langs jou bed, want jy gaan die hele dag op jou knieë wees as jy dit moet doen, maar jy moet jou lewe terwyl jy voortdurend bid. Gehoorsaam onmiddellik die Gees van God. As hy vir jou 'n ding sê, doen dit. En wandel in afhanklikheid van die Heilige Gees. Wandel in afhanklikheid van die Heilige Gees. Ek wil vra dat die musiekspan boontoe kom en ek wil vir julle vra vanaand. Wie die Here nodig? Wie die Here nodig? Almal. Almal, die meeste van almal. Die vraag is vanaand vir ons almal. Ons het die Here nodig, ons weet dit. Gaan ons vanaand die Heilige Gees vra om ons te kom vervul. Ons opnuut op te tel en opnuut krag te gee om sy werk te doen. Krag te gee om heilig te lewe. Krag te gee om goeie werke te doen, sodat mense Christus kan sien in ons lewens. As dit jy is, kom staan hier voor by my. Dan gaan ons saam bid. Pastoor, kan maar asseblief kom help. Laat hy Dankie, waai Jesus. deur my. Dankie. Hou vas aan die Here nou. Fokus op die Here, nie op my nie, nie op mense nie. Fokus op die Here. Laat die Gees van God nou waai deur my. Laat hy waai deur my. Laat hy waai deur my. Laat die Gees van God nou waai deur my. En laat die begin by my. Laat die begin by my. Laat die Gees van God nou begin by my. Laat die begin by my. Laat die begin by my.
stel my oor, laat my oorloop van al die volheid, kom en waai deur my, waai deur my, waai deur my, o Heilige Gees, kom en waai deur my, waai
Dankie Jesus. Prys hom, prys hom, prys hom. Die Here is hier. Die Gees van God is hier. Hy woon in ons. Dis tyd. Neem sy hand. Neem sy hand. As daar nog iemand is wat voorgebid moet word, kom. Ek sal vir jou wag. Soek hierin van die liefde en die wind van die Gees, maar die hart klop is wat ons hoor. Voel hierin van die liefde en die wind van die Gees, maar die hart klop is wat ons wil hoor. Voel hierin van die liefde en die wind van die Gees, maar die hart klop is wat ons wil hoor. Voel hierin van die liefde en die wind van die Gees, maar die hart klop is wat ons wil hoor. Hallo. So. In al my lewe het ek nog nooit gesien dat die Heilige Gees, veral vir ons dames, bespotting laat maak. Hy's 'n gentleman. Die dae toe die vrouens net rokke gedra het ek nooit gesien dat nie een in al my jare bespotlik op die vloer gerol en onbetaamlik was nie. Hy is by hy, mijn gentleman. Ek kan dit bevestig van ervaring. Met 'n ander geval, ons het ook so in Klerksdorp die Pinksterdienste gehad, en toe het nou begin rustig raak soos nou. Toe staan daar 'n vroukie so 2 banke voor ons, staan sy op en sy draai om na die jong manniekie wat agter haar sit. En sy vra vir hom, waar het hy hierdie Duits? Is hy 'n Duitser? Hy kyk ons verward aan. Sy sê, maar jy het in Duits gepraat, nou hier agter my. Hy sê, ek het nog nooit 'n Duitse woord in my lewe gepraat nie. En die Heilige Gees het hom op hom neergedaal, laat hy vlot Duits gepraat het, in tale. Ek wil net dit sê, moenie angstig wees nie. Gee jouself oor. Gee jouself oor. As daar gebid word, Here, dit moet die diepste verlange in jou gees wees, om die Heilige Gees te ervaar, en dit jou oorgee aan hom. Ek wil dit net dan bevestig, moenie bekommerd wees nie. As ons hierso, miskien 'n bietjie deur, hier is ouens wat jou sal help,
om net 'n bietjie af te sak daarso. Want hy krag is baie sterk. Hy's uitmatig sterk. Ek wil net sê, wees openlik aan hom onderdanig. Vat dit net, laat dit net waai, let dit flow. Ek wil net dit sê, there's a mighty revival wat aan die kom is. Dis een van die profesieë, a mighty revival, ons moet reg wees. Amen. Prys die Here, jy iets sê. Ek gou vir julle iets sê, ek het daar geprys en worship saam met my dogter en ek het gegaan en op 'n stadium toe voel ek net, sy vat so aan my. Toe weet ek, okay, sy wil nou iets doen en my oog vang vir Nelly, want ek was van plan om op boot te wees vanaand, rustig, ek het die stoel aan neergesit, rustig. Sê die Here nee. Ek weet julle, toe kom salf ek vir Nelly en op begin van haar bid, en die Heilige Gees kom oor haar, en dat iets in haar binneste net weer gebeur, 'n nuwe invulling van sy gees. En dit het net gevloei, en dit het lanklaas so gevloei. Dit was net awesome. En daar gesinnetjie daar agter toe, gaan bid ek vir hulle, en weet julle wat ek by julle teëgekom het, daar is 'n honger by julle, in julle harte. En dis awesome. Want waar daar 'n honger is, kom God, en hy doen iets, en hy tel vir julle op, en lig vir julle op. Ek het so groot verwagting dat die Here ons so gaan seën oor hierdie naweek. En hy het reeds vanaand gedoen op 'n besonderse wyse. Gryp hom vas. En sê, Here, hier's ek. U gaan vir my help. En daar's 'n koortjie op my hart, ons gaan afsluit met hom. Daar is krag, wonderbare krag in die dierbare bloed van die lam. En daar's genesing en daar's oorwinning in die bloed van Jesus. So kom ons staan op, ons gaan afsluit met daai lied. Baie dankie. Okay, Eddie, ons gaan hom looi. Daar is krag, ja, wonderbare krag. In die dierbare bloed van die lam, o ja. Daar is krag, ja, wonderbare krag. In die dierbare bloed van die lam. Daar's oorwinning, wonderbare oorwinning. In die dierbare bloed van die lam. Daar's oorwinning, wonderbaar oorwinning. En die dierbare bloed van die lam. Genesing, daar's genesing. Voor ons aangaan, nee. Wil ek julle vra, die mense wat Pinkster groot geword het, ken die Pinksterklap, nee? Oupa, julle ken hom. So, vir die wat dit nou nog nie ken nie, ek sal laat my pa lei, dan leer ons julle die Pinksterklap, want jy kan nie die liedjie doen sonder die Pinksterklap nie. We gaan hom gou weer. Daar is krag, ja, wonderbare krag. En die dierbare bloed van die lam. Daar is krag, ja, wonderbare krag. En die dierbare bloed van die lam. Daar's oorwinning, wonderbaar oorwinning. En die dierbare bloed van die lam. Daar's oorwinning, wonderbaar oorwinning. En die dierbare bloed van die genesing. Daar's genesing, wonderbaar genesing. En die dierbare bloed van die lam. Daar's genesing, wonderbaar genesing. En die dierbare bloed van die lam. Here aan die lam, Here aan die lam. Hy het sy bloed gestort vir my. Hy sal my met krag bestraf, sodat ek nooit sal verdwaal. Daar is krag in Jesus bloed. Here aan die lam, Here aan die lam. Hy het sy bloed gestort vir my. Hy sal my met krag bestraf, sodat ek nooit sal verdwaal. Daar is krag in
bloed. Daar is krag, ja, wonderbare krag. En die dierbare bloed van die lam. Daar is krag, ja, wonderbare krag. En die dierbare bloed van die lam. Halleluja! Net voor pastoor Jaapie afsluit asseblief. Bring môre iemand saam. Sê vir hulle, hey, wil jy ook 'n nuwe hervulling hê, 'n nuwe aanraking vir God? Kom saam. En as hulle groot moeilikheid het, soveel beter. Want die Here spesialiseer in die grootste moeilikheid. Amen. Prys die Here, dankie pastoor Jaapie. Prys die Here. Kom ons sluit ons oë. Dierbare Vader, ons eer en aanbid U. U is goed, U is groot, U is heilig, heilig, heilig. Here Jesus, dankie dat U weggebaan het deur U offerdood aan 'n kruis. Dat U opgestaan het, verheerlik is en opgevaar het hemel toe. Waar U vanaand sit en vir ons plek voorberei. Waar U vanaand sit en vir ons intree voor Vader. Dankie Heilige Gees dat U gekom het op Pinkster. Dat ons vanaand kon leer van U, wat U doen en hoe ons dit kan help saam met U, Here. Here, ons gee oor aan U. Want ons behoort aan U. En ons eer en ons dankie vir vanaand. Dankie vir die woord wat so kragtig kan wees, Here, om ons te verander. Ons eer U daarvoor. Bid waar ons uit mekaar uitgaan, Here, dat U elkeen sal behoed en bewaar. Ons weet die woord sê, Here, U sal ons nooit begewe en nooit verlaat nie. En die woord sê niks kan ons uit U hand uitruk nie, Here. Ons gee totaal oor vir U. En ons aanbid U. In Jesus naam. Amen. Prys die Here. Nou, ek wil julle uitnooi na môre aand. Nou, Sharon, ek weet nie hoe ons dit gaan doen nie, maar ons sal die sop en broodjie ding op 'n manier om te organiseer. Ek weet nie hoe nie. Ek en jy sal nou gesels, dat ons kyk hoe ons dit kan doen, en asseblief mevrou, Frik, het jy net vir jou vrou so, jy weet, nee, ons wil môre aand vir julle sop en broodjies ook gee na die diens, want, laat ons 'n bietjie saam kuier op môre aand. Ek weet die Here is getrou, en ek weet die Here gaan voorsien en onderneem vir ons. Maar baie dankie dat julle hier was, dankie vir almal wat ingeluister het, en as julle môre aand kan kom, moet dit nie mis nie. Die Here seën vir julle, baie dankie.